Wat gaan aan? Sien jy enige iets vandag? Nie regtig nie, maar... Maar wat? Baie ouens het verdwyn in hierdie dele die afgelope tyd. Verdwyn? Soos in ontvoer? Weet nie. Maar het jy al die gerug gehoor? Daar's 'n boot om die Zaire grens. Blykbaar vol spoke. En enige iemand wat ooit daarin gaan, kom nooit uit nie. So jy weet daarvan? Luister, jy loop nie en praat hieroor nie. Wat bedoel jy? Ek skuld julle 'n gids, so volg net my advies. Ag, weet wat hierdie ou. Target has reached Kaziba camp. We don't have much time left. Hurry! Iets fout. Ek moet jou vrag inspekteer. Hey, stop dit. Jy ken die reels. Lig daai seil op en my kliënt gaan bedonderd raak. Dink jy ek gee hel om? Ons het 'n ooreenkoms. Jy sal aangekla word van kontrakbreuk. Sê vir jou baas hy moet die rekening stuur. Wat 'n hel, man. Was 'n aansteeklike siekte om hier by te pos. Stroom af. Is waarskynlik dat dit deur 'n ander permanente mag losgelaat is. En jy blameer die FSA. Ek het dit nooit gesê. Maar op die oomblik is allemaal bietjie lig geraak met buitestanders. Net een kyk en ons kan alles oplos. Ek gaan nie die verantwoordelikheid hiervoor vat nie. Dis 'n CP. Laat die konvooi deur. Akka het ons geskakel. Die boodskap is, ons het 'n gesamentlike verhouding met zero risiko sekuriteit in hierdie saak. Je veilige hoofdkeur in die gebied sal nie gedood word nie. Je veilige hoofdkeur sal nie gedood word nie. Dit was Akka se bevel. Was het geen andere keuze niet.